Baie waardevolle produk. Hier waar ons op die oomblik is, so 30 km buitekant alles ras. Hier 'n reuse soutpan wat vandag natuurlik nie meer ontgin word nie, maar vroeër jare was hier in hierdie omgewing gemeenskap gewees, hier was skole gewees. Hier was 'n hele lewendige gemeenskap van mense wat hier gewoon het en sout uit hierdie pan uit ontgin het. Soos as hier loop kan ons nou nog sien van die putte waar uit hulle die soutwater getrek het. Dis dan in die son laat droog word en daai sout is ontgin. En mense het van heide en verre gekom, handelaars het gekom om die sout wat hier te vinde was, om dit daarmee handel te dryf. En dit is omdat sout 'n waardevolle produk is. Daar is 'n spreekwoord wat sê, iemand is sy sout werd, bedoelende dat hy daarmee betaal kan word. Nou, sout is natuurlik vir ons baie waardevol. Dit gee nie net vir ons smaak en ons kos nie, maar dit was deur al die eeue heen 'n baie belangrike bewaarmiddel gewees. Dit was 'n middel waarmee ons vis en vleis bewaar het, natuurlik die lekker biltong wat ons deesdae nog steeds so lief is voor. Dit sou nie daar gewees het as dit nie vir die sout in daardie kruie en speserye was wat die vleis vir ons bewaar het nie. So ons almal weet hoe smakeloos 'n tamatie byvoorbeeld of 'n avokado peer is as 'n mens nie 'n bietjie sout bygooi nie. En hierdie eienskap van sout, as ook sy nie bederwende eienskap, dit word deur ons Here Jesus Christus uitgelig in sy bergrede, daardie bekende gedeelte uit Matteus 5 uit. Hy praat met sy disippels hierso en hy sê vir hulle, julle mense, julle is die sout van die aarde. Bedoelende dat daardie gemeenskap, hierdie nuwe gemeenskap wat hy nou bymekaar gebring het, dat hulle moet uitgaan in hierdie wêreld, dat hulle deel van hierdie wêreld moet wees, maar dat hulle die bederf moet keer, dat hulle die verrotting moet teëgaan, dat hulle smaak moet toevoeg. Jy weet dat die apostel Paulus praat, sê iets soortgelyk in een van sy briewe en hy sê, julle is soos 'n aangename geur wat in hierdie wêreld versprei. Julle gee die goeie smaak in hierdie wêreld. En dit is vir ons in hierdie omgewing, in hierdie tyd waarin ons lewe, in hierdie land waarin ons lewe, waar daar soveel agteruitgang is, waar daar soveel bederf is, sê die Here vir ons, wees sout.